Lieve GKL, goeiemôre. Ek baie bly om julle te sien. Ons kondig graag af dat die nuwe lidmaat oriënteringskursus begin die 11de Mei. Dit gaan DV aangaan tot en met die 22ste Junie. Dis van 7:00 tot 9:00 op dinsdaagaande. Enigiemand wat hierby betrokke wil wees, kan vir Corita kontak. En dit is vir enige nuwe intrekkers as ook bestaande lidmate wat wil weet hoe werk die gemeente. Dit is regtig 'n blessing om so 'n oorsig te kry oor hoe die Here ons gelei het dat hierdie gemeente moet werk. Baie seën vir julle. Dankie. Goeiemôre geliefdes, baie hartlik welkom by hierdie geleentheid. Mag die Here jou ontmoet waar jy is en mag hy jou vat na waar hy jou wil hê. In Psalm 22 vers 4 staan die volgende: U is tog die heilige wat woon waar die lofsange van Israel weerklink. Geliefdes, ons gaan vanoggend kyk na die krag van aanbidding. En wat 'n voorreg dat ons mag weet dat die Here woon in die lofsange van sy mense. En mag jy daarom die seën van die Here ontvang. As hy sê genade en vrede vir julle van God ons Vader in ons Here Jesus Christus en deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Amen, amen. Kom ons worship die Here saam deur saam te sing. Rejoice, I will declare God is my victory and He
is my prayer in the harvest, when favor and providence flows. I know I'm filled to be emptied again. The seed I've received, I will sow. Geliefdes, kom ons bid saam. Here, ek bid dat U vir ons die krag van aanbidding sal oopbreek, dat U ons sal oopbreek vir U woord, en die woord sal oopbreek vir ons, Here. En dat ons ware aanbidders mag wees. En dat U vir ons sal leer wat die krag daarvan is, in hierdie verwarde wereld waarin ons leven. Ek bid vir elkeen wat hierdie boodskap hoor, dat het tot seën mag wees, en dat U aan die woord mag kom, en dat U mag inspreek in ons levens diep en hard en duidelik. Ons bid het in U naam, Jesus Christus, ons Here en ons Koning. Amen. Die krag van aanbidding. Ek begin met de aanhaling van John Piper. Missions is not the ultimate goal of the church. Worship is. Missions exists because worship doesn't. Worship is ultimate, not missions, because God is ultimate, not man. When this age is over and the countless millions of the redeemed fall on their faces before the throne of God, missions will be no more. It is a temporary necessity, but worship abides forever. What a powerful, powerful beeld om te weer dat worship is voor altijd. En hoe meer ons leer hoe om te worship, hoe meer voorbereid is ons voor die eeuwigheid. Op een andere plek sê John Piper, there is no greater battle than the battle to delight in God above all else. Om te leer om ons joy en ons kracht in die Here te mag celebreit. En dit is wat oor vanoggend gaan, want ons dit ook mag beleef. N.T. Wright sê die volgende, true worship doesn't put on a show or make a fuss. True worship isn't forced, isn't half-hearted, doesn't keep looking at its watch, doesn't worry what the person in the next pew is doing. True worship is open to God, adoring God, waiting for God, trusting God, even in the dark. Ja, wat een voorreg dat ons die Here selfs vanuit die seer plekke en die moeilike plekke in ons leven mag leer aanbid. Geliefdes, ons skriflesing vanoggend is een langerige gedeelte, maar het kom uit 2 Kronieke 20 vers 1 tot 30. En dis een van die amazingste gedeeltes in die Oud Testament oor worship vir my, en ek deel dit graag met jou. Kom ons lees dit saam. 2 Kronieke 20 vers 1. Later het die Moabiete en die Ammoniete en saam met hulle 'n groep Meuniete 'n veldtocht teen Josafat begin. Josafat het 'n berig gekry, 'n groot menigte van oorkant die Dooie See, van Edom af, het teen u opgetrek. Hulle is al by Gasseson Tamar, dit is Engedi. Josafat was bang en hy het by die Here hulp gesoek. Hy het 'n vasdag in die hele Judea uitgeroep en die Judeërs het by mekaar gekom om die hulp van die Here te vra. Uit al die stede van Juda het hulle gekom om die Here se hulp te vra. Josafat het opgestaan in die gemeente van Juda en Jerusalem in die tempel, reg voor die nuwe voorhof en gebid. Here God van ons voorvaders, U is God, U heers uit die hemel oor al die koninkryke van die nasies. Uit U hand kom mag, die mag en die krag. Niemand kan teen U stand hou nie. Dit is U ons God wat die vroeëre inwoners van hierdie land voor U volk Israel uitverdryf het en die land aan die nageslag van u vriend Abraham as 'n blywende besitting gegee het. Hulle het hulle hier gevestig en hier vir u naam 'n heiligdom gebou en gesê, as u 'n ramp oor ons bring of 'n oorlog om ons te straf of pes of hongersnood, sal ons voor hierdie tempel kom staan, voor u, want u naam is in hierdie tempel en ons sal na u om hulp roep uit ons nood. Hoor dan en help ons. Nou het die mense van Ammon en Moab en die Seerberge gekom. U het Israel met sy trek uit Egypte nie toegelaat om in hulle gebied te kom nie. Die Israeliete het daar die mense vermy en hulle nie uitgeroei nie. Maar nou, vergoed hulle ons deur te kom en ons uit u besitting te wil verdryf.
wat U aan ons gegee het. Ons God sal U hulle nie straf nie, want ons het nie die krag om hierdie groot menigte wat teen ons opgetrek het, te weerstaan nie. Ons weet nie wat om te doen nie. Ons oë is op U gerig. Die hele Juda en hulle afhanklikes, vrouens en kinders, het daar voor die Here gestaan. Toe kom die gees van die Here daar in die gemeente voor die Leviet, Jahaziel, seun van Zacharia, seun van Benaja, seun van Jeiel, seun van Matanja, uit die nageslag van Asaf, en sê, luister mense van Juda, inwoners van Jerusalem en koning Josafat, moenie vrees nie, moenie bang wees vir hierdie groot menigte nie, want hierdie oorlog is nie 'n saak vir julle nie, maar vir God. Trek hulle môre tegemoet, wanneer hulle in die bloeiselpas kom. Julle sal hulle aantref by die punt van die vallei wat in die Jeriel woestyn uitloop. Julle hoef nie te veg nie, neem net posisie in en staan en kyk na die oorwinning van die Here hier vir julle. Moenie vrees nie, Juda en Jerusalem, moenie bang wees nie, trek hulle môre tegemoet. Die Here sal by julle wees. Toe kniel Josafat en al die mense van Juda en Jerusalem daarvoor die Here, het hulle gebuig om aan hom eer te betoon. Daarna het die leviete van die Kiat en die Korah groepe opgestaan en die Here God van Israel uit volle bors uitgeprys. Josafat hulle is die volgende morgen vroeg uit naar die Tekoa woestijn toe. Terwijl die mannen vertrek, het Josafat daar gestaan en hulle toegespreek. Luister na my, Juda en inwoners van Jerusalem, stel julle vertrouwe in die Here, julle God, en julle sal vaststaan. Stel julle vertrouwe in sy profete en dit sal goed gaan met julle. Josafat het met die volk oorleg gepleeg en toe die sangers laat plek inneem voor die gewapende manne. Hulle het vooruitgeloop in hulle gewyde klere en die Here geloof met die woorde, loof die Here, aan sy liefde is daar geen einde nie. Juist toe die sangers met die lofprysing begin het, het die Here onverwachte aanvallen bewerk op die Ammoniete, die Moabiete en die mense van die Seerberge wat teen Juda opgetrek het. En hulle het die een neerlaag na die ander gelei. Toe val die Ammoniete en die Moabiete die inwoners van die Seerberge aan en spaar niemand nie en roei hulle uit. En toe hulle klaar was met die inwoners van Seer, het hulle mekaar begin uitdaag. Toe die Judeërs by die uitkykpos teen aan die woestijn kom en na die magtige vijand soek, lê daar net lyke op die grond. Daar was nie een oorlewende nie. Josafat en sy manskappe het die byt by mekaar gemaak en 'n groot hoeveelheid gekry, persoonlike besittings aan die lyke en allerlei kosbare goed. Hulle het soveel gekry dat hulle dit nie kon dra nie. 3 dae lank was hulle besig om die byt by mekaar te maak. Soveel was dit. Op die 4de dag het hulle 'n samekoms gehou in die Lofdal. Hulle het die Here daar geloof en daarom noem hulle hierdie plek tot vandag toe Lofdal. Al die manne van Juda, Jerusalem met Josafat aan die hoof is toe met groot blydskap terug Jerusalem toe. Die Here het hulle bly gemaak oor hulle vyande. Hulle is terug na Jerusalem, na die huis van die Here toe met harpe, liere en trompette. Al die koninkryke was van skrik bevange vir God. Hulle hoor dat die Here oorlog gevoer het teen die vyande van Israel. Die heerskappy van Josafat het rustig voortgegaan en sy God het hom na alle kante toe rus gegee. Wat 'n gedeelte. Wat 'n absolute fees om dit te mag lees en dit te mag hoor. My eerste punt vir oggend is dat aanbidding begin voor aanbidding begin. Aanbidding in hierdie gedeelte in 2 Kronieke 20 het begin by Josafat se eie persoonlike toewyding aan die Here. Hy het gesien die bedreiging, hierdie onoorkombare bedreiging wat voor hom gestaan het. En hy het bang geword en hy het gaan hulp soek by die Here. En hy het die mense rondom hom gevra om saam met hom die hulp van die Here te gaan opsoek. So aanbidding begin voor aanbidding begin. Ons corporate worship is 'n uitvloeisel van ons persoonlike aanbidding, van 'n hart wat oop is om die Here te vertrou met alles wat met ons gebeur. En
wanneer die volk bij mekaar kom, dan sê hulle, as jy een ramp oor ons bring, of oorlog om ons te straf, of pes, soos COVID, of hongersnood, sal ons voor hierdie tempel kom staan, en ons sal voor u kom staan, want u naam is in hierdie tempel, en ons sal na u om hulp roep, uit ons nood uit, hoor dan en help ons. Worship word baie keer gebore uit die plek van nood uit, om die Here te vertrou met jou seer, met jou swaarkry, met jou brokenness, met jou vulnerability. Wat een voorreg dat ons hierdie dinge mag bring na die Here toe. En dit is precies wat my tweede punt is vir oggend, dat ons seer drijf ons in Godse arms in. Josafat staan nie gedetached van die bedreiging waarin hy is, van die omstandighede waarin hy is nie. Hy voel dit, hy voel, o, frik, hier is groot moeilikheid. En hy laat toe dat hy die moeilikheid kan beleef, maar hy bring dit na die Here toe. Dis wat die groot verskil maak. Hy bring die onoorkombaarheid, die hulpeloosheid, die moedeloosheid, die magteloosheid. Hy bring dit na die Here toe. En dit is ook deel van worship. Baie keer voel ons amazing as ons saam worship. Ons voel so vol van die Here en vol van sy gees en ons voel hoe die Here werk en het is amazing. Maar ons mag die bad en die ugly en die hurt, ons mag dit na die Here toe bring met precies dieselfde boldness. Die derde ding wat ek wil sê vir oggend is aanbidding is ook om te luister wat die Here sê. Die volk het voor die Here by mekaar gekom, hulle het hom om hulp geroep, en in vers 14 staan daar, toe kom die gees van die Here daar in die gemeente oor die Leviet, Jahaseel, seun van Zacharia, seun van Benaja, seun van Jeiel, seun van Matanja, uit die nageslag van Asaf, en sê, luister mense van Juda, inwoners van Israel, en koning Josafat, so sê die Here, moenie bang wees nie, moenie vrees nie, ensovoorts. Aanbidding is met ander woorde nie net dit wat ons bring vir die Here, wat ons vir hom sê, wat ons celebrate oor hom of vir mekaar sê nie. Aanbidding is 'n tweerigting kommunikasie. Dis ook om te luister wat die Here sê, om sy woord te ontvang, om sy beloftes te ontvang. Om te hoor wat is dit wat die Heilige Gees op jou hart lê. Om ore te hê om te hoor wat is dit wat die Gees vir die gemeente wil sê. En mag ons aanbidding regtig ook so wees, dat ons vir die Here sê hoe ons oor hom voel, en vir mekaar dit belei, maar ook luister wat hy sê wanneer ons in aanbidding is. Die vierde punt gaan vir my oor, aanbidding gaan oor vertroue. In Hebreeus en in Grieks, die oorspronkelike woord wat gebruik word vir die woord geloof, gaan oor vertroue. En dit is wat Josafat doen, en dit is wat die hele volk doen. Hulle bring hulle vertroue na die Here toe. Hulle het geen ander uitweg nie. Hulle kom staan voor die Here en sê, Here, ons vertrou u met hierdie uitdaging. Ons vertrou u met hierdie onmoontlike situasie waarin ons is. Ons vertrou u met dit waar ons geen uitweg kan sien nie. Dis die definisie van geloof. Abraham sit sy vertroue in die Here. Hy trek agter God aan sonder om te sien waarheen hy gaan gaan. Om met die oë van geloof te lewe. Waar is Jesus in hierdie preek oor aanbidding? Ek wil net een gedeelte lees uit Lukas 22 vers 44. Dit was al omtrent 12 uur. Toe kom daar duisternis oor die hele land, en dit het tot 3 uur geduur. Die son het ophou skyn, die voorhangsel in die tempel het middeldeur geskeur, Jesus het hard uitgeroep, Vader, in u hande gee ek my gees oor. Na hierdie woorde het hy sy laaste asem uitgeblaas. Jesus vertrou God die Vader met die heel laaste ding wat hy aan die kruis doen, is om God die Vader te vertrou met sy gees. Dat die kruis, wat die lelikste vorm van teregstelling was, basis in die geskiedenis van die mensdom, dat dit 'n plek van aanbidding geword het, verander alles. Jesus verander die kruis in 'n plek van aanbidding, sodat ons in alle moeilike, seer, ongelukkige omstandighede ook kan worship, selfs al sou die vye boom nie bot nie.
Nogtans sal ons in die Here jubel. My vyfde punt vir oggend is aanbidding begin by nederigheid. Ons sien hoe Josafat en die mense kniel voor die Here en hulle buig voor hom, hulle bewys eer aan hom. Dis nie die power trip waar hulle begin van ons is so sterk en ons is so machtig en kyk wat gaan ons doen nie. Nee, ons erken die Here se authority, sy heerskappy, sy sovereignty erken ons in worship. En ons doen dit met nederigheid, met oorgawe, ook baie keer met lichaamshouding wat daarby pas. Ons kom in submission voor die Here wanneer ons worship. En ons besef ons kleinheid en ons besef die Here se grootheid. Die volgende punt wat ek met julle wil deel is aanbidding is 'n plek van weerloosheid. Die amazingste, die coolste, die awesomeste, die fantasmagoriste gedeelte in hierdie hele stuk vir my is wanneer Josafat die koragiete en die priesters en die sangers voor die gewapende manne inspan. Dis mense wat muziekinstrumente het en hulle het stemme en hulle het ritme, maar hulle is weerloos teen die vyand wat wapens het, swaarde en spiese en pyl en boog en perde en strydwaans en noem maar op. Wanneer ons worship, dan kom ons in vulnerability voor die Here. Ons kan maak ons lewens oop en ons stel ons self weerloos voor die Here. Ons kom maak ons harte oop, al is dit hoe seer, sodat die Here dit kan vul. En ons kruip nie weg agter ons gesigte of ons instrumente of die musiek of die klank en ons voorkeure of enige van hierdie goed nie. Ons kom soos wat ons is en ons erken ons magteloosheid. Ons kom word vulnerable voor die Here. Worship gaan ultimately altyd oor hom en het is tot ons voordeel ook, definitief. Maar het gaan oor hom. En Josafat stel die sangers voor die gewapende man en hulle het hierdie een ding wat hulle sê, loof die Here aan sy liefde is daar geen einde nie. En wanneer hulle dit sê, dan kom die Here en hy kom val die vijande aan. En asof dit nie genoeg is nie, dan draai hulle teen mekaar en dan die wat oor is, moer mekaar uit. Tot die laaste een is, sny hulle mekaar se kele af. En hoe verskriklik as die Here jou draai teen jouself, omdat jy een vijand van hom geword het. Dit moet net absoluut crazy wees. My sewende punt, en ons is amper klaar, ek het nog net een punt hierna. My sewende punt is, aanbidding is 'n geleentheid om God te laat doen wat net hy kan doen. Tydens aanbidding stel ons ons lewens ontvanklik, verklaar ons ons lewens ontvanklik vir die Here dat hy kan kom doen net wat hy doen. Die Here werk in elk geval, maar onthou wat ons begin vanoggend. Die Here woon in die lofsange van sy volk. Tydens worship, dan kom ons met 'n ontvanklikheid dat die Here iets gaan doen, iets gaan verander, dat hy ons gaan vorm, dat hy ons gaan mold, dat hy ons gaan maak wat ons moet word. En wat 'n voorreg dat ons dit saam mag doen. En toe Israel dit doen, toe annihilate die Here hulle vyande. Wat rarig amazing is, is Jesus, toe hy aan die kruis was, toe hy die kruis een plek van worship gemaakt het, was die mense nie bezig om te aanbid nie, hulle was bezig om te laster, om te skree, kruisig om, laat hy homself red, mag sy bloed oor ons en ons kinders kom. Selfs in daai omstandighede het Jesus dit reg gekry om te worship, sodat ons ook in alle omstandighede oorwinning kan beleef, en ware worshipper kan wees. My laaste punt vir oggend gaan oor aanbidding verheerlik God en het seën ons. En die ding is nie eintlik twee punte nie, dis een en dieselfde ding. Worship is soos 'n aangename geur in God se aangesig. Dis soos wierook wat vir hom lekker ruik. Maar is ook tot ons blessing. Dit verander ons gedagtes, dit verander ons harte, dit gee vir ons geestelike moed en oortuigingsvermoë en onderskeidingsvermoë om in hierdie wêreld in te gaan en regtig 'n verskil te kan maak.
mag jy beleef die krag van aanbidding. Kom ons bid saam. Ja, Here, dankie vir wat u doen, dat u uself verheerlik in ons aanbidding, Here. Wees ons dat u ons sou wou gebruik. En ons kom staan vulnerable voor u. En vra, Here, kom voor, gaan voor ons uit. En kom vernietig die werke van die bose. Want ons loof u en ons prys u. U is heerlik en aan u liefde is daar geen einde nie. Dis 'n voorreg om u liefde te hê, Here. En leer ons hoe om dit goed te doen. Ons bid dit alles in u naam. Amen. En jy sal 'n amazing worshipper kan wees, want die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is by en met ons. En ons allemaal sê, amen. Amen, amen. Baie seën vir jou week. Die Here is my voorspoed, hy sal vir my voorsien, soos 'n pa sorg vir sy kinders.